1 Samuel, hoofdstuk 10. En Samuel het die kruik met olie geneem en dit op sy hoofd uitgegiet en om gesoen en gesê, het die Heere jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie. As jy vandag van my weggaan, sal jy by die graf van Rachel op die grens van Benjamin in Selsag twee manne aantref wat vir jou sal sê, die esels wat jy gaan soek het is gevind, en kyk, jou vader het die saak van die esels laat vaar en is besorg oor julle en vra, wat kan ek vir my seun doen? Gaan jy dan van daar verder en kom by die terpentijnboom van Tabor, dan sal drie manne jou daar kry wat na God, na Bethel opgaan. Een dra drie bokkies en een dra drie broekies en een dra een sak wijn. En hulle sal jou na die welstand vra en sal jou twee brode gee. Dit moet jy dan uit hulle hand aanneem. Daarna sal jy kom by Gibea van God, waar die wagposte van die Filistyne is, en net soos jy daar die stad inkom, sal jy 'n groep profete ontmoet wat van die hoogte afkom, en voor hulle uit, harpe en tamboreine en fluite en siters, terwyl hulle self profeteer. En die gees van die Here sal oor jou vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. En as hierdie tekens vir jou uitkom, doen dan wat jou hand vind om te doen, want God is met jou. En jy moet voor my uit na Gilgal afgaan, en kyk, ek sal na jou afkom om brandoffers te offer, om dankoffers te slag. 7 dae lank moet jy wag, totdat ek by jou kom en jou bekend maak wat jy moet doen. En net toe hy sy skouer draai om van Samuel af weg te gaan, het God sy hart verander en al hierdie tekens het op die dag uitgekom. Nadat hulle daar by Gibea gekom het, ontmoet hom met eens 'n groep profete en die gees van God het oor hom vaardig geword, sodat hy onder hulle geprofeteer het. En toe elkeen wat hom van gister en eergister afgeken het, sien dat hy saam met die profete profeteer, het die mense die een aan die ander gesê, wat het toch gebeur met die seun van Kis? Is Saul ook onder die profete? En 'n man daar vandaan het geantwoord en gesê, wie is toch hulle vader? Daarom het dit 'n spreekwoord geword. Is Saul ook onder die profete? Toe hy klaar was met profeteer, het hy op die hoogte aangekom. En die oom van Saul het vir hom en sy dienaar gevra, waar het julle heen gegaan? Daarop sê hy, om die esels te soek. En toe ons sien dat hulle daar nie was nie, het ons na Samuel gegaan. En die oom van Saul sê, vertel my toch wat Samuel julle meegedeel het. Toe sê Saul vir sy oom, hy het ons verseker meegedeel dat die esels gevind is. Maar die saak van die koningskap waar Samuel van gespreek het, het hy hom nie vertel nie. En Samuel het die volk na die Here in Mispa bijeengeroep en aan die kinders van Israel gesê, so spreek die Here die God van Israel. Ek het Israel uit Egypte laat optrek en julle gered uit die hand van die Egiptenaars en uit die hand van al die koninkryke wat julle verdruk het. Maar julle verwerp vandag julle God, wat julle uit al julle onheile en node verlos het en sê, nee, maar jy moet 'n koning oor ons aanstel. Stel julle dan op voor die aangesig van die Here volgens julle stamme en volgens julle geslagte. Toe Samuel dan al die stamme van Israel laat naderkom het, is die stam van Benjamin aangewys. En toe hy die stam van Benjamin volgens sy geslagte laat naderkom het, is die geslag van Matri aangewys. Verder is Saul die seun van Kis aangewys. En hulle het hom gesoek, maar hy was nie te vinde nie. En hulle die Here verder geraadpleeg, het nog iemand hierheen gekom? En die Here sê, kyk, hy het tussen die pakgoed weggekruip. Daarop het hulle geloop en hom daar vandaan gebring, en toe hy tussen die mense gaan staan, was hy van sy skouers af boontoe hoër as die hele volk. En Samuel sê aan die hele volk, sien julle hom wat die Here uitgekies het? Want daar is nie een onder die hele volk soos hy nie. Toe juig die hele volk en sê, mag die koning lewe. Daarna het Samuel die reg van die koningskap voor die volk afgekondig en dit in 'n boek geskrywe en voor die aangesig van die Here neergelê.
En Samuel het die hele volk elk een na sy huis laat gaan. En Saul het ook na sy huis gegaan in Gibea. En die helde wie sy hart God geroer het, het met hom saam gegaan. Maar die deugniet het gesê, kan hier die man ons verlos? En hy het hom veracht en hom geen geskenk gebring nie. Maar hy het hom doof gehou.